Hallo, ek is Jan van Zyl, ek is die CFO by Jacaranda en Louis Botha Kinderhuise. Ek werk al 6 jaar hierso en wat 'n fees hier by die Liggiefees 2025. So ons begin al beplan in April maand, is ons eerste Liggiefees vergadering. En dan besluit ons wat die tema is, wat ons gaan doen, hoeveel aankope ons gaan nodig hê, so aan. En dan hier van September af, so 3 maande voor die tyd, begin ons al liggies opsit. Ons gebruik omtrent 100 000 cable ties om al die liggies op te sit. En as ek moet skat, oor die 10 miljoen liggies wat skyn oor ons terrein. En dan al die kinders help ook met die liggies opsit, personeel, almal wat kan inspring, al die kinders, veral as hulle klaar is met eksamen hierdie laaste week, dan spring hulle in en hulle help ons met liefde en dis fun en dis 'n goeie gees wat onder ons is, ja. Ons het laas jaar 60 000 voete deur die hek gehad. Ons doel hierdie jaar is om 70 000 voete deur die hek te hê. So wat ons ingebring het hierdie jaar, laas jaar was daar een kunstenaar elke aand. Ons het met 'n company opgepartner en hulle het vir ons 3 kunstenaars gegee elke aand. Ons het Jackie Lou, Nicholas Lou, Jennifer wat sing. So ja, daar's 'n klomp bekende mense wat sing. So 3 kunstenaars se aand. As jy op Facebook Liggiefees, Jacaranda Kinderhuis Liggiefees gaan kyk, die hele program is daar, dan kan jy sien wat se aand jy geniet. Wat se kunstenaar jy geniet en dan kan jy daai aand net vir hulle kom kyk. Die Liggiefees is van die 28ste November tot die 23ste Desember. Ons hekke maak 6 uur oop en ons hekke maak weer 10 uur toe. En ek weet nou die laaste paar weke die reën lol nog baie, so selfs al reën dit liggies in die aande, ons hekke gaan nog steeds oopmaak. Skop jou skoene uit, trek 'n sambreel en kom geniet die aand saam met ons. Dis ons 15de jaar. So ons het hierdie eintlik begin. Die eerste een was 'n paar liggies en jy kon deurry. Daar was nie kos nie, daar was niemand wat opgetree het en ons het gedink dit was wow. So die eintlike rede was vir die kinders met geen steun wat ingebly het en ook om die publiek ons terrein te wys, want mense het 'n wanpersepsie van kinderhuis. So dis die eintlike oorspronklike rede hoekom die liggiefees begin het en nou sit ons grootste fondsinsameling vir die jaar. Die hoofdoel is regtig nog steeds vir ons kinders. Daar's so 70% van ons kinders wat inbly. Na COVID is dit baie meer. So hulle het nêrens anders nie en hierdie is vir hulle huis. So ons wil 'n atmosfeer van Kersfees en Kersfees vir ons is 'n gevoel. En ons wil dit vir ons kinders gee eerstens en dan tweedens, ons het regtig nie geweet hoe groot fondsinsameling hierdie gaan word. So met die subsidie wat gesny is, is hierdie ons grootste fondsinsameling om daai op te maak. Ons doel as Jacaranda Louis Botha Kinderhuis is, ons visie is empower and enable en dit is vir ons verskriklik belangrik. So ek sê ons moet eers dit as personeel wees en hopelik kan ons dit vir ons kinders aanleer. Ons wil nie bakkant mentaliteit kinders hier uitstuur. Ons wil kinders hê wat impak het in die gemeenskap. En ons is regtig trots as 'n klomp van my ou kinders. Ek sê hulle is al 30, maar hulle bly jou kinders wat hier vanaand is en ek is so trots dat hulle terugkom en dit voel soos huis vir hulle en daai is vir my die grootste kompliment. So ons het die temas van die kos met die tema van die liggiefees probeer. So daar's alles, daar's brisket, daar's sosatie, so as jy wil braai, as jy nie wil braai, ek sê jy kan voorgereg, hoofgereg en nagereg hier kom eet. Daar's regtig 'n groot verskeidenheid en lekker drinkgoed en koue en warm drinkgoed, geen alkohol natuurlik, ons is 'n kinderhuis. Maar dis regtig lekker en die vendors wat ons het doen regtig baie moeite met hulle en dis goeie kwaliteit. Departement Gesondheid was nou net hier. Hulle kom check ons, deel die sertifikate uit, so jy gaan regtig lekker hier eet. By die Liggiesfees is daar die grootste rede en die belangrikste rede vir almal om hier na toe te kom, is omdat dit absoluut so mooi is. Hierdie mense het soveel moeite gedoen. By die fees is een van die lekkerste dinge vir my om elke jaar te kan kom en te kyk wat is die hoogste liggiesgebou. En vanaand is die groot tema natuurlik al die lande van die wêreld en ja, natuurlik is die Eiffeltoring hier. En Parys is hier. Ja, so daar is Hollywood, daar is Thailand en daar's tot ook Aloha, Hawaii. So kom gerus, neem vir jouself op 'n wêreldreis. My naam is Minnewe Robertse en ek het groot geword hierso in Jacaranda Kinderhuis. Ek was hierso van graad 6 tot en met graad 12 gewees. Ek het 2014 was ek klaar met skool en klaar met die kinderhuis gewees. Ek dink dit is goed dat jong mense sien dat ons 'n verskil kan maak in elke dag se lewe, want as jy byvoorbeeld as jy die kinderhuis kan sien as 'n voorbeeld, ons is hier om hulle te ondersteun. Ons koop die kos, maar daai geldjies word gebruik om 'n baie groot verskil te maak in die kinders wat elke dag hier so lewe se lewe. Ek sien definitief die meeste uit vir die kos en vir die live music. Hi, my naam is Kelly van Wyk en ek was van graad 6 tot en met matriek hierso in huis 12 in Jacaranda Kinderhuis. Ek sal die mense aanmoedig om na die Jacaranda Kinderhuis se liggiefees toe te kom, want dit is regtig is twee vleie met een klap. Jy kan jou hele gesin kom entertain vir die aand en al die geld gaan vir 'n baie goeie doel. By huis 8 is daar regte egte kamele en ek kan nie wag om een te ry nie.